Hallo Kouga, my naam is Heinrich Kraus van Laerskool Jeffreys Bay. Ons is vandag besig met dag 2 van die Allo Cup wat deur Pick n Pay Jeffreys Bay aangebied word en ja, dis vir ons 'n groot voorreg om 12 rugby skole, groot rugby skole van reg oor die land hier by ons te hê vanjaar. Ons is bevoorreg om skole te hê van die Wes-Kaap en van die Oos-Kaap en tot van sover as Bloemfontein, top rugby skole van reg oor die land. Ons praat van Grey College is hierso vandag, Paarl Gimnasium, Eikestad van Stellenbosch. So ja, ons is regtig bevoorreg. Ons kinders leer baie by hierdie groot skole en ja, ons afrigters ook. So dis regtig vir ons lekker om almal hier te sien en is ook vir ons 'n geleentheid om ons dorp te ondersteun. Hier's baie van die ouers wat van ver af kom en ons akkommodasie kom volmaak hierso en ons restaurante ondersteun. So ja, dis nie net dat ons altyd vir borgskappe vra nie, maar hierdie is vir ons ook 'n manier om terug te gee aan die gemeenskap. So baie dankie vir alles wat julle vir ons skool doen en dit is vir ons regtig ietsie kleins om terug te gee. So ja, ons sê baie dankie aan ons borgers wat ook hierdie toernooi moontlik maak en dit is ja, ons wil graag die publiek uitnooi om by ons te kom kuier vandag as julle hier kan uitkom. Maar ook môre het ons die finale wat hier gespeel word. So van 8 uur af, maak seker jy is hier langs die veld, lekker koffie, is lekker eetgoed. So ons sien baie uit daarna om julle hier by ons te sien. Dankie.